as 'n voltydse man van die Here. En ek onthou dat ek in my beroep was nog tieners. Jy moet die Here ken nie, maar die eksempel wat my pa gesit het vir ons, maak dat ons 23 jaar nadat die nuwe gemeente op die platform staan. Die wat ek sê dat die Here het. Nou, ek wil baie dankie sê vir almal wat woon op die Here. Ek wil julle dankie sê vir wat julle geïnvesteer in ons lewe en die paas op die Here. My pa was so gelukkig. As hy gebouw kan, dan was hy gelukkig. En hy kom huis toe met appels en aardappels en groente. En daar is soveel liefde in gebouw. En 3 jaar gelede kom hulle hier op die pa. En ek het dit nie so beplan, apostel. Ek het dit nie so beplan dat my broer saam met my vanaan die hand is. Was dit nie so beplan nie? En wat so mooi is, is dat my broer is die leier van die bediening wat my pa is te doen. Ek het met die Here so dankbaar dat ons het saam begin het. Wees en drams, saam met my pa het begin het in die werk van die Here. En dat ons vanaand, het voel vir my so vol sirkel. Ek het nooit gedink aan my wildste drome dat ek vanaand soos vanaand hier sal kan staan. En ek sê die Here al die eer. In die week van die Here, as een voltijds evangelist. Ek het nie die liefde staan nie, maar ek het geluister, en het gestiek by my. En so af en toe jaar dat die Here vir my roep en sê, roep, ek wil jy even nou met jou gift. Hy wil hoor sê dat verhaal. Toe sê ek vir die Here, Here, maar dit is iets niets vir my. Ek bestaan nie. Die Heer van God is weg. En toen zei die eerste lied wat bij mijn moeder ligt. So ek kan die lied spelen. Net zo vaak hier. In die erkenning vir diegene op die plaas wat al huis toe is. Vir erkenning vir die mense van die gebouw wat saam met die pa die evangelie expande waar huis toe is. Ek gaan die lied speel, ek gaan die erkenning gee aan my pa, wat die Here op haar. En ek hoop die lied, jy moet verkeer van my.